maatjes, ek is so blij om weer bij julle te wees. Ja, hierdie volgende paar weke gaan ons een lekker lesies doen. Ons gaan bykie kyk hoe om een soldaat vir Christus te wees. Een soldaat? Ja, partij van julle weet ook nie wat een soldaat is. Daarom gaan ons eers vir julle bykie vertel van hoe een soldaat lyk en wat sy werk is. En dan kan ons weet hoe om een soldaat vir Christus te wees. En daarom het ek vandag vir julle een soldaat genooi om bij ons te kom kuier. Sy naam is Romanus. Romanus, welkom hier bij ons. Môre julle, dat ek myself voorstel. My naam is Romanus. Party mense noem my sommer Romeo. Dit beteken 'n pelgrim op pad na Rome. Ek was 'n deeglik opgeleide voetsoldaat. Hulle het ons ook legioensoldate genoem in die Romeinse leer. Kom ek vertel julle eers hoe die Romeinse Ryk ontstaan het. Die stad Rome het eers begin as 'n baie klein dorpie op die sewe heuwels langs die Tiberius of die Tiber rivier in Italië. In ongeveer 753 jaar voor Jesus Christus se geboorte. In die begin het die weermag net uit vrywilligers bestaan wat hoofsaaklik boere in die omgewing was. Ek was toe al 'n soldaat, maar hulle het my nie betaal nie. Wanneer daar onrus of oorlog gedreig het, is hulle opgeroep tot diens. Die soldaat moes sy eie wapens en sy eie wapenrusting saambring. Later was dit die taak van die leer nie net om Rome te beskerm, maar ook om die bure rondom aan te val en te verower. En toe so ongeveer 100 jaar voor Christus, toe dit nodig geword vir 'n professionele leer, in ander woorde die soldate is betaal om aan te sluit. 'N generaal wat ook genoem word 'n konsul met die naam Marius, het die hele leer geherorganiseer en baie goed opgelei. Al die voetsoldate het dieselfde wapenrusting net soos ek aangehad. 'N gordel, 'n borsharnas, skoene, 'n skild, 'n swaard en 'n helm. Die een oorlog na die ander het gevolg en een vir een het ons die vyande verower en beheer oor hulle grondgebied verkry. Die leer het 'n groot rol gespeel in die uitbreiding van die Romeinse Ryk. Uiteindelik het Rome beheer gehad oor die dele wat julle vandag ken as Noord-Afrika, Griekeland, Spanje en Turkye. Dit het ook die gebied Palestina ingesluit waar die Jode gewoon het. En dit is waar die legioensoldate waarvan ek deel was, diens gedoen het. Eers het konings en later konsuls en toe keisers oor die Romeinse Ryk regeer. Dalk het julle al gehoor van keiser Augustus. Hy het regeer in die tyd toe ek 'n soldaat in Palestina was. Dankie Romanus. Nou kan julle mooi sien hoe het 'n soldaat gelyk en sy wapenuitrusting. Dankie Romanus. Nou soos julle hoor, in daardie tyd het die Augustus beveel dat daar 'n volkstelling in die hele ryk gehou moes word. 'N volkstelling is wanneer die mense getel word, nie? En dan moes hulle teruggegaan het na die dorp toe waar hulle gebore was. Nou vandag gaan ons eers begin om te leer van die twee koninkryke. Nou, om te weet van die twee koninkryke, dis die koninkryk van die duister, dis Satan, en die koninkryk van lig, dit is God. Maar eers moet ons nog verder teruggaan in die geskiedenis, sodat julle kan sien waar die stryd tussen die lig en die donker vandaan kom. Nou in daardie tyd moes Josef en sy verloofde Maria, wat 'n baba verwag het, ook teruggaan na Bethlehem om getel te word.
Terwijl hulle in Bethlehem was, is haar baba geboren. Jozef en Maria het hom Jesus genoem, precies soos God hom beveel het. Want sien, dit was nie 'n gewone baba nie, maar die Seun van God. Reeds voor sy geboorte het God vir Maria gesê, hy sal groot wees en die Seun van die Allerhoogste genoem word. Want sy koningskap sal daar geen einde wees nie. So koningskap, nee, hy was so koning, hy is die koning van lig, en dit is vir wie ons gaan veg. So as ons een soldaat vir Christus wil wees, beteken dit, ons veg vir die lig, nee. So in hierdie lewe is daar twee koninkryke, soos ek nou al reeds vir julle gesê, koninkryk van die lig, en koninkryk van die donker. Kom ons sit dit hier vir julle teen, hoor op. En het koninkryk van lig is ons Jesus of God. Maar dan is daar ook die koninkryk van duisternis. Dit is die duivel. Asai. Nou lang gelede, nog lang voordat Jesus gebore is, het daar al geveg ontstaan tussen die koninkryk van lig en die koninkryk van duisternis. Ons lees reeds in Genesis 3, hoe dat Satan in die vorm van een slang na Adam en Eva gegaan het om hulle te oortuig, eerder vir hom, as vir God te gehoorsaam. Nou, van daardie tyd af is daar hulle oorlog aan die gang. God het gesê, ek stel vyandskap tussen jou en die vrou, tussen jou nageslag en haar nageslag. Haar nageslag sal jou kop vermorsel, en jy sal hom in die hakskeen byt. So staan het in Genesis 3 vers 15. God het gesê, dat iemand sal kom, om die Satan te oorwin, en toe Jesus gebore word, was dit oorlog. Of, soos partijmense sal sê, toe was die duivel behoorlik los. Nou Satan doen alles in sy vermoë te probeer keer, dat ons vir God moet veg, net so toe koning Herodes toe nou hoor van die baba wat gebore word van hierdie nuwe koning, het hy eers vir die sterrekijkers gevra om die inligting te bring, sodat hy vir Jesus geskenke kan bring. Maar hy wil nie regtig vir Jesus geskenke bring nie, nee. Hy wil hierdie koning doodmaak, want hy wil ons nie ander koning hê nie, hy wil koning wees. En Herodes was egter 'n wrede koning, wat net aan homself, sy eie posisies gedink het. In sy hart het hy 'n bose plan uitgedink. Hy wil die kindjie laat doodmaak. En daarom stuur hy toe sy soldate, om hierdie seentjie wat jonger, om al die seentjies wat jonger as 2 jaar was, te dood te maak. Wat 'n verskriklike ding om te doen. Maar wie was agter hierdie bose plan? Die duivel, die koninkryk van duisternis. Die Bybel noem hom 'n woordenaar. Satan, die heerser van duisternis, het probeer om Jesus, wat die koning is van die lig, om hom uit te wis, of hom dood te maak, nee? Maar die apostel Johannes skryf oor Jesus, en hy sê, in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Met ander woorde, die Satan kan maar net nie wen nie, want as jy in 'n donker vertrek sit, en jy sit die lig aan, wat gebeur? Die donker gaan weg. Satan kon niks aan Jesus doen nie. God is ons magtiger as Satan en het geweet van sy plan. Daarom het God vir Josef in 'n droom gewaarsku en hom beveel om Maria en Jesus te neem na Egipte en te vlug. God se lig kan nie uitgedoof word nie. Jesus was veilig. Die oorlog was egter nog lank nie verby nie. Dit was eintlik maar net die begin. Ongeveer 33 jaar later op 'n hemel buite Jerusalem het Satan seker gedink dat hy die oorwinning behaal het. Hy het
Eindelijk het die bose plan wat hy jarenlang gemaakt het geslaag het. Hoekom het hy so gedink? Dit was toe Jesus gekruisig was aan. Hy Satan het nou gedink, hy het gewend toe Jesus aan die kruis sterf. Maar min het hy geweet dat Jesus weer die derde dag zou opstaan. Ek het nou nie vandag een kersie hier nie, maar mys kry daar kersies wat jy so doodblaas. En dan denk jy, wauw, die kersie is dood. En dan skielik, dan gaan die kersie weer aan, nee? Nou net so het Satan gedink, Jesus is dood. Maar hy was nie, want hy het weer opgestaan. Wat Satan nie besef het nie, was dat Jesus se dood deel van Godse plan was om die wêreld, ook vir jou en vir my, van die sonde te red. Wat hy nie besef het nie, was dat Jesus selfs magtiger is as die dood. Godse lig kan nie uitgedoof word nie. Na 3 dae het Jesus uit die dood opgestaan. 'N groot klip en 'n klomp soldate wat die graf bewaak het, kon hom nie eers keer nie. Deur aan die kruis dood te gaan, het Jesus dit moontlik gemaak dat ons almal wat van geboorte af deel van Satanse ryk van duisternis is, uit die vyandse gebied na die koninkryk van die lig kan oorkom. Kolossense 1 vers 13 sê, hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy lief het. So die uitslag in die oorlog tussen die lig van Jesus en die duisternis Satan is reeds bekend. God se lig kan nie uitgedoof word nie. So Jesus het die oorwinning behaal. Satan is verslaan. So, Jesus het gewen, nie? Al het Jesus die oorlog gewen, toe hy aan die kruis gesterf het en weer opgestaan het, is daar nog steeds 'n stryd aan die gang. So dit beteken nie, ons kan nou maar net terugsit en dink, ons het gewen nie. Ons moet elke dag op ons hoede wees en ons moet elke dag ons wapenrusting aantrek soos hierdie soldaat, sodat ons kan beskerm word teen die aanvalle van die duivel, nie? So ons kan ons wapenrusting aantrek en so veg ons elke dag vir die koninkryk van die lig. Want as ons nie aanhou nie, dan Satan wen, hy gaan later oorneem. So die apostel Paulus help ons verstaan dat hierdie geveg nie 'n geveg is tussen die mense teen mense is nie, maar teen Satan en sy bose magte. Hy skryf in die vers, in vers 6, skryf hy, trek die volle wapenrusting aan, wat God julle gee, nee? En ons weet die wapen, daar is die wapenrusting, net soos Romanus, uit sy helm opgaat, sy borsharnas, sy swaard, sy skild, sy bel en sy skoene. So Paulus sê vir ons, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op die pos kan bly ondanks die listige aanslag van die duivel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Trek daarom die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil. So het ons nou gesien, trek jou volle wapenrusting aan. So Jesus nooi ons vandag uit en hy sê, veg vir my lig vir hierdie wêreld, sodat ons Satan kan oorwin. Het jy al gekies om in die lig Jesus te volg, of lewe jy steeds in duisternis? As jy vandag erken dat jy in die duisternis van sonde lewe, is jy eintlik mos 'n soldaat wat aan die kant van duisternis veg en aan teen God is. Wil jy nie maar vandag Jesus toelaat om jou uit die duisternis weg te ruk, sodat hy die koning van jou lewe kan word nie? As jy kies
om Jesus te volg, word jy een soldaat vir Christus, die ryk van die lig. As jy nie seker is aan wiese kant jy is nie, kom ons bid daaroor en vra dat God ons sal help om so een soldaat vir hom te word. Kom ons sluit die oor. Dankie Here vir hierdie wonderlike boodskap. Here, ek bid dat U ons sal help om in die lig te bly, om vir U te veg, Here. Ja, daar is baie dae wat ons moedeloos voel en ons gemoed is donker en dan is dit nie lekker nie, maar die wete dat U ons kan red uit daai donker gat en dat ons 'n soldaat vir U kan wees. 'N Soldaat met daai pragtige wapenrusting wat ons kan beskerm, Here. Dankie, Here, vir U wapenrusting, U woord wat ons kan help. Liewe Jesus, bewaar ons in hierdie week. Amen. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, een reissoldaatjie nie, vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer. Ek is nie een stapsoldaatjie nie, reissoldaatjie nie, vliegsoldaatjie nie. Ek is nie een skietsoldaatjie nie, ek is Jesus' soldaatjie, ja meneer.